Genesis 2 vers 16. Waarom het ons verlossing nodig? Nou baie van ons is in die bevoorregte situasie om te weet. Maar daar is soveel mense daar buitekant, as jy vir hom sê, jy moet jou bekeer, jy het verlossing nodig, dan sê hy, maar waarvan? Ek verstaan nie. Hoekom is ek in die moeilikheid? Wat het ek gedoen? Ek lei 'n goeie lewe. Nou Genesis 2 vers 16 sê vir ons hoekom. En Jahwe, die Elohim, het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom, van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Dis die tuin. Adam en Eva is binne in die tuin. En die tuin het baie bome. Maar Vader sê, daai boom, in die middel, dis die boom van kennis, van goed en kwaad. Bly weg van die boom af. Want, as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. As jy daai kennis kry, gaan jy doodgaan. Ek gaan jou nie doodmaak nie. Onthou, dis nie wat Vader gesê het nie. Hy het nie gesê, ek gaan jou straf, en ek gaan jou doodmaak nie. Daai boom, sy kennis, gaan jou doodmaak. En dan Genesis 3 vers 1, die tragedie van die eeue, die verandering van wat God beplan het. Weer in Genesis 3 vers 1. Hy het beplan dat Adam tot vandag sou regeer. Hy het Adam aangestel. En Adam was aangestel om vandag te regeer en ons saam met Adam. Maar hierdie in Genesis 3 vers 1 verander het. Maar die slang was listiger as al die diere van die veld wat Jahwe Elohim gemaak het. En hy sê vir die vrou, die slang kom by Eva en hy sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê het? Is dit ook so? Jy gaan dit baie in jou lewe hoor, jy het dit al gehoor. Die slang kom by jou en hy sê, is dit ook so dat God gesê het? En Eva wonder, maar is dit wat hy gesê het? Kyk, hy het hom verkeerd. Hy sê, het God gesê, jy mag nie van hierdie bome eet nie? Vers 2, en die vrou antwoord die slang, van die vrugte van die boom in die tuin mag ons eet. Maar van die vrugte van die boom, wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet, en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. Daai boom gaan jou dood veroorsaak, jy mag nie daarvan eet nie. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterf nie. Vrou, jy het dit verkeerd geïnterpreteer. Jy het die verkeerde vertaling weet, jy moet na die oorspronklike toe gaan. Jy moet daai ou se boek lees. Kyk net eers daai video, vrou, dan sê jy sien, dis nie enig wat God gesê het nie. Ons moet seker maak, ons weet wat God sê. Want die slang praat baie. Vers 4, toe sê die slang vir die vrou, jy sal gewis nie sterwe nie. Maar God weet, dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, sodat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken, want dit is die boom van goed en kwaad. Toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet, en dat hy 'n lus was vir die oë. Ja, 'n boom wat 'n mens kan begeer om verstand te verkry. Hierdie boom kan jou slim maak, verstand te verkry. En sy neem van sy vrugte en eet, en gee ook aan haar man by haar, en hy eet. Toe gaan albei se oë oop, en hulle word gewaar, hulle neem waar, hulle sien, wat hulle voorheen nie gesien het, dat hulle naak is. En hulle het vyeblare aan mekaar gewerk, en vir hulle skorte gemaak. En nou weet ons wat is die gevolg? As jy van daai boom eet, sal jy sterf. En Adam en Eva het kinders gekry, en die kinders het daai, en ons, is daai kinders, en jy word gebore met die dood in jou. Jy gaan sterf. Genesis 3 vers 14, die eerste belofte van verlossing. Kyk hoe getrou is Vader, hulle is nog in die paradys. Hy verkondig reeds die verlossing. Genesis 3 vers 14 sê, toe sê Jahwe aan die slang, omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en al die diere van die veld. Op jou buik moet jy seil, en stof moet jy eet, al die dae van jou lewe. En ek sal vyandskap stel tussen jou slang en die vrou, en tussen jou saad van die slang en haar saad. En haar saad, hy sal jou slang die kop vermorsel. Die nageslag van die vrou sal hierdie slang wat in die paradys is, wat die leuen verkondig het, sy kop vermorsel. En jy sal hom aan die hakskeen byt. Die belofte van die oorwinning van Yeshua. Die Messia se sukses. Die sukses wat hy behaal het. Johannes 19 vers 30. Die wêreld kyk na hom as die verloorde, as die een wat nie geslaag het nie. Die Satan kyk na hom en sê, ek het hom oorwin.
maar dit was die grootste sukses. Johannes 19 vers 30. En toe Yeshua die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. En hy het sy hoof gebuig en die Gees gegee. Nou wat is volbring? Dit wat reeds in die paradys geprofeteer was. Hy sal jou die kop vermorsel. Hier sê hy, dit is volbring. Die kop van die slang is morsel. Die oorwinning is behaal. Nou is ons 2000 jaar later. En ons het nie 'n droom wat ons soos Josef op aan vashou nie. Ons het hierdie, dat ons weet die slang se kop is vermorsel. Hy het verloor. Matteus 27 vers 50 sê, daarop het Yeshua weer met 'n groot stem uitgeroep en die Gees gegee. Nou weet ons wat het hy uitgeroep. Dit is volbring. En kyk, die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur, van bo tot onder. En die aarde het gebewe en die rots het geskeur. In die tempel, dis in die heilige en die allerheiligste, was daar 'n skeiding, 'n voorhangsel. En jy kon nie daardeur kyk nie, jy kon nie daardeur gaan nie. Want aan die ander kant is die allerheiligste. En dit was God, die allerhoogste se kontak met die aarde. En niemand kon aangaan nie. Dit beteken die mens en God is van mekaar geskei met daai dik gordyn. Maar toe Yeshua sê dit is volbring, toe skeur daai gordyn. Adam en Eva in die tuin, nadat hulle gesondig het, het hulle gevlug vir God. En hy het gesê, waar is julle? En hier skeur die gordyn, toe hy sê dit is volbring. En Yeshua gaan deur die voorhangsel. Hy's mens. Hy gaan deur die voorhangsel. En hy sê, volg my na. Loop in my voetspore. Ek het die weg gebaan. Hier is die pad.